Goeiedag julle, weer een voorreg dat ons volgende les van die katekisasie mag aanbied. Ons vertrou dit gaan met julle allemaal baie goed. Besef is nou een dag vroeger, die dag is gewoonlik dat ons dinsdag by die katekisasie uitkom. Ek sien my weekse dinge gaan een bietjie vastdraai as ek nie dit vandag al klaar maak nie. Daarom, die wat dit nog nie ingestuur het nie, stuur maar asseblief nog steeds julle werk in. Op die stadium net nog twee se werk terug ontvang. Maar ek vertrou julle anders sal wel ook dan nou opvang. Jammer dat ek nou 'n dag vroeër is, maar ek kan nie anders nie. Kom ons, voordat ons beginne, kom ons bidden tot die Here nader. Onse Vader wat in die hemel is, ons dankie dat ons hierdie geleentheid, hierdie dag ook so uit die hand ontvang het. Ons dankie dat U ons die kinders gemaak het, die ook in 'n besondere verhouding met ons staan, dit wat ons ook in hierdie tyd by mag uitkom, om U verbond met mekaar te mag oordink. Mag U gee dat ons ook die waarde daarvan sal raak sien, die ons geloof ook hierdeur verryk, wil U naby U kinders wees, U wat getrou is, U wat regverdig is. Dankie dat U die pad met ons loop. Dankie ook dat ons weet dat U hand oor ons hou, oor ons huisgesin en oor ons gemeente. Wees ook met hulle wat swaar kry en noodverkeer en siek is. Ken elke kind van U. Elke kind is vir U kosbaar. Daarom weet ons, kan eers 'n haar uit ons kop val sonder dat U dit nie weet nie. Dank U dat ons hierdie geloof van U ontvang het. Ons ook besef dat U in alles voorsien. Kom na U in Jesus se naam. Amen. Ons gaan dan nou so voelvlug net rondom verlede week se werk doen. Ons het nou reeds verwys in ons gebed ook na die verbond van die Here. Dit wat vir ons baie, baie kosbaar is. En ons net so paar pennestrepe net weer trek, dat ons net seker is, ons weet wat ons van praat, rondom die verbond van die Here handel. Die gedeelte wat julle gelees het, Genesis 17, ek gaan dit nou nie weer herhaal nie, ek onthou ek het dit by die vorige les dit wel ook gelees. Die vraag wat seker voor die hand liggend is, wat is 'n verbond? Ek sê ek het nou op die stadium nou net nog Wessel en Andries se werk terug ontvang, al twee het baie mooi uiteengesit, dat 'n verbond is ooreenkoms tussen twee partye sê Wessels, en om mekaar by te staan, en dan het gewoonlik teenoor 'n derde party as vijand. Dries het ook gesê, dit is een verbond tussen twee partye, wanneer gelyke partye sekere verpligtinge op hulle neem. Nou daar is nou verskil wanneer twee mense met mekaar een ooreenkoms sluit, of wanneer God dan met die mens een verbond sluit. Dit was ook die vraag, watter manier verskil die verbond wat mense met mekaar sluit, in vergelyking met die verbond wat ons dan nou het, verskil die verbond wat God met ons het, vergelyking met die verbond wat mense met mekaar sluit. Nou, ons sien hier ook in ons werksboek, daar waar God met die mense verbond sluit, dan gaan die verbond vanaf die Here uit. Mooi woord wat ons daarvoor gebruik is, God is monopleries, hy verbond kom van een kant af. Hy lê sekere verpligting op die mens, ander woorde, dit is eintlik 'n verbond waar God die initiatief geneem het. Dit is dalk die mooier manier om dit te sê. God het oor alles rondom dit besluit, maar as dit gaan hoe die verbond uitwerk, dan is dit die pleuris, dan kom dit van twee kante af. Dan moet die mens en God teenoor mekaar, die verhouding, dat funksioneer en uitleef en lewend hou. Verbond is ook altyd 'n lewende saak, dit moet ons nooit uit die oog verloor nie. Dit is 'n lewende verhouding wat God met sy kinders wil hê. Sien net Wessel geskryf, wanneer mense met mekaar 'n verbond aangaan, dan is dit gelyke partye, saam sekere verpligtinge op hulle neem. Wanneer God met die mense verbond aangaan, is dit anders, dan gaan die verbond van die Here af uit, en hy lê sekere verpligtinge op die mens. Dis hoe Andries het ook gesê het, die feit dat God die begin is en dat hy die verpligtinge op die mens lê.
Die besondere kenmerke wat die werkverbond gehad het, Wessel het baie uitgebreid hierop geskryf, hy het eintlik 'n hele aparte bladsy daar rondom geskryf. Die werkverbond, die besondere kenmerke wat die werkverbond gehad het, soos minste 1, 2, 3, 4, 5, 6 kenmerke, en ek sien allemaal so. Voor die werkverbond, die eerste is dat God het met Adam opgerig het. Tweede, dat God van die mens gehoorzaamheid geëis het al in die paradijs. Je mag van hierdie boom nie eet nie. Dat is een opdracht, dat is een afspraak, dat is een ooreenkomst wat die mens moes gehoorzaam, aan God moes gehoorzaam wees. Dit is die tweede kenmerk, die derde kenmerk, dat as ons die proefgebod of die werkverbond dan nou sou nakom, dan ons die ewige lewe gehad. Het is ook die werkverbond genoem, omdat die mens dus langs die weg van werke ewige lewe kon verkry. Vierde hartseer kenmerk by die werkverbond, dat Adam met die verbond verbreek, vandaar die vrug geëet wat sy vrou hom gegee het, en die vrou het ook geëet soos die slang haar aangehits het, want hy verbode vrug geëet, en so het Satan ook op die toneel verskyn, en het Satan in 'n sekere sin nou ook 'n type van 'n, ja, ons kan dit nie verbond noem nie, maar ook iets van 'n party in die mense lewe geword. Vyfde kenmerk, kan nie meer deur die werkverbond gered word nie. Weg, godsaligheid is deur hierdie oortreding van die mens te toegemaak. Geen mens kan deur sy werke meer die saligheid verkry nie. Daar is niks wat ons kan doen met onsself, wat ons saak weer voor God regverdig kan maak nie. Voorlaaste kenmerk, straf wat God aangekondig het van die begin af, as ons sy verbond oortree, was dat dood in hierdie wêreld sou kom. So word die liggaamlike dood, ja, die wat ons ook noem baie keer die tydelike dood, die liggaamlike dood is ook die tydelike dood, en die geestelike dood, ook die ewige dood, word dit die werklikheid in die bestaan van die mens. En dan die laaste kenmerk van die werkverbond, dat dit nie verval nie. Daar is niks van wat God doen is tydelik nie. God se werk is altyd ewig. Net Wesley ook op die einde geskryf, geen geregtigheid sonder voldoening nie. Dus dit is wat ons ook baie duidelik moet raak sien. Ek sien, Andries het nou net een kenmerkie neergeskryf. Andries, ek aanvaar, jy ken die ander kenmerke ook, jy het daarna gekyk. Aan die volgende vraag, na wie word daar verwys as ons na die tweede Adam verwys? Dit is iets wat julle baie mooi moet aan julle oor knoop, as ek het so mag stel, omdat die eerste Adam eintlik in 'n sekere sin so geval het, en dit wat God van hom verwag het nie kon nakom nie, was het so noodsaaklik dat daar 'n tweede Adam in ons lewe moes kom. Hierdie tweede Adam, julle albei reg, ons Here Jesus Christus. Die volgende vraagie, wat verstaan jy onder die genadeverbond van die Here? Antwoord, die werkverbond het ons nou reeds na gekyk, maar toe die tweede Adam kom, ons Here Jesus Christus, hy eintlik die eis van die werkverbond volbring, en het hy die gehoorsaamheid aan die Here se wet, want die wet is toch die 10 gebooie, Jesus het daar die verpligtinge, daar die eise wat God aan die mens gestel het, dit wat in die wet baie duidelik ook vir ons uitgespel word, Jesus volkome Godse wet gehoorsaam, so het hy eintlik Godse geregtigheid vir ons in ons plek verdien. Ander woorde, die werkverbond en die genadeverbond het een groot eis, en dit is gehoorsaamheid, maar waar dit kom by die genadeverbond, het Christus in ons plek daar die gehoorsaamheid aan God volmaak nagekom. Dis hoekom ons hom ook dan ook ken en dien as die tweede Adam. Ander woorde, ons sien ook dat die genadeverbond met Christus opgerig is as hoof van die nuwe mensheid, en met hulle wat dan in Christus ingeplant is, die uitverkiesing openbaar om in die weg van die genadeverbond. Met ander woorde, so
word die hele saak van die verbond en die uitverkiesing ook by mekaar uitgebring. Verduidelik het baie keer so dat die verbond, as jy na rivier kyk wat in 'n groot bedding vloei, groot bedding waar binne die rivier vloei die verbond, maar daar die stroompie waar die werklike lewende water in die groot bedding nie beweeg is, noem ons die Here se uitverkiesing. In ander woorde, dit is wat ons onder die genadeverbond van die Here verstaan. Kyk, wat jy hier so geskrywe, sien, wesentlik het ook hier die eis van die werkverbond wat die Here gestel het, Adam, tweede Adam ingestel, het die eis van die werkverbond volbring, oors in gehoorsaamheid die wet volvoer, geregtigheid verwerf. Die eis van die genadeverbond is dus dieselfde as die werkverbond, namelijk gehoorsaamheid. Andries het hier so geskryf, ons het Adamse sondes geërf, maar ook Christus se regverdigheid. Gelowig is, kom ons ewige lewe kry. Mooi saamgevat, Andries, die essensie daarvan. Ons het nou gekom by wat ons onder die genadeverbond van die Here verstaan. Kom by die volgende vraag, twee bedelings, en watter twee bedelings kan die genadeverbond opgedeel word? En hier het ons nou een baie belangrike saak, want het gaan oor die ou verbond en die nuwe verbond. Nou is dit iets wat julle ook vir die res van julle lewe moet onthou. As ons praat van die Ou Testament en die Nuwe Testament, is dit eintlik basis die twee beddings waarin die verbond opgedeel is. Ou verbond en die Nuwe verbond, die Ou Testament, Nuwe Testament. Die Ou Testamentiese bedeling of verbond met Israel Abraham gekom, dit is dat ons in die begin ook die skrifgedeelte wat ons voorgehou het. Nou sal julle by vandagse gedeelte waar ons nou spesifiek nou rondom Christus praat en Zoon van Christus, sal ons nou nog meer rondom dinge in die ou verbond raak sien, dit wat eenwysings en vooraf aanduidings en skadewees van Christus die Ou Testament reeds was. Ander woorde, die Nuwe Testament in 'n sekere sin die vervulling van die Ou Testament. Die Nuwe Testament is die vervulling van die Ou Verbond. Die belofte van die genadeverbond is die ewige lewe. Waar God sê, ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Hebreërs 8 verwys ook so daarna. Ewige lewe word verkry deurdat God die verdienste van Christus aan die gelowiges sal toereken. Net soos Adam se skuld die mens toegereken word, so word Christus se geregtigheid ons nou toegereken. Dit word aan die gelowiges, aan die uitverkorenes, word dit toegereken. Ek dink wat baie belangrik is ook, dat die mens sal nou raak sien ook, dat die Nuwe Testament gebruik nie die woord verbond so direk meer nie, maar die woord testament, eintlik maar die benaming vir die verbond, as ons in die Nuwe Testament tot die verbond nader. Ja, ek dink ek het nou julle klompie vrae eintlik hier sommer gelyktydig hanteer. Die eerste vraag, in watter bedeling kan die genadeverbond opgedeel word? Dis nou die twee, met die Ou Testament, die Nuwe Testament, en hoe die uitverkiesing as te ware die genadeverbond werklikheid maak. Sien, dit het Wessel ook so geskryf. Ou Testament is nog die verbond van die skadewees, wat hy ook duidelik op klem lê. Belofte van die genadeverbond is die ewige lewe. God vir ons sê, hy sal vir ons God wees, en ons vir my volk wees. Ewige lewe word verkry, deurdat God die verdienste van Christus nou aan ons toereken. Die geregtigheid wat Christus dus vir ons verwerf het, kom nou ons toe. God skenk dit nou aan ons, sonder dat ons daarvoor kan van werk. Ek sê nou Wesselse woorde, so bietjie in my eie woorde. Praat hy ook van die Nuwe Testament, wat dan nou oor verbond vertaal word met en. Er is hier geskryf die Ou Testamentiese bedeling, die verbond met Israel deur Abraham en die Nuwe Testament, die vervulling koms van Christus. Wat er besondere genade, die volgende vraag, lê daar vir ons in die genadeverbond, wat er besondere belofte lê daar vir ons in die genadeverbond opgesluit, dit nou reeds genoem, die
ewige lewe, God, tot in alle ewigheid. Vir sy kinders sê, ek sal vir julle God wees, vir my ook wees. Dis die besondere belofte wat daarin lê. Daarmee word die woord verbond in die Nuwe Testament taal. Ons het reeds daarna verwys dat dit eintlik dan nou woord testament is. Verpligting, die verpligting lê vir ons in die genade verbond opgesluit. Kom ons daar die vraagie ook kyk. Dit is nou vraag 9. Hier net wie reg kry. Verpligting van die genadeverbond, skryf Wessel, is die geloof in Christus. Joost formulier sê dat ons hier die enige God, Vader, Seun en Heilige Gees met aanhang, vertrou en lief hee, hele hart met ons hele gemoed en met ons al ons kragte staan ook. Ek sê vir julle, wie my glo die ewige lewe, so bereik die mens sy bestemming, God vir hom gegee het, die ware lewe. In woorde, ons die handboek kyk, die verpligting van die genadeverbond is die geloof in Christus, wat Wessel ook by uitgekom het, in aanhaling uit die dosformulier, ook in die, sê dat ons hier die enige God, Vader, Seun en Heilige Gees moet aanhang, vertrou en lief hee, hele hart, ons hele siel, al ons kragte staan, ook, 6 vers 47, baie mooi aanhaling. By die teken van die genadeverbond was in die ou bedeling die besnydenis. Dit was, nou denk ek, die vraagie, wat is die tekens van die ou, wat in die ou verbond gedien het? Besnydenis in die ou verbond, sonder het teken met die nieuwe verbond is die doop. Voordat die doop plek van die besnydenis gekom. Besnydenis, dagsdeel van 'n manlike persoon, dan nog snit daarin gemaak is, het daar bloed gevloei, daar die besnijdenis het Christus kom ondervang, kan ek seker ook sê, nie meer die sienkies besnij nie, bloed nodig nie, Christus het sy bloed vir ons reeds gee. Dit is die tekens by die ou verbond, tekens by die nieuwe verbond, hoekom het die teken verander, ek denk ek het dan nou reeds die antwoord gegee, by dat, Christus klaar sy bloed vir ons stort het. By die nagmaal het ons natuurlijk eintlik iets soort gelyk, dat die pasga en die paasmaaltyd, dit wat die ou testamentiese paasfeest was, die nagmaal het en dan in die plek van die paasfeest ook gekom, in plek van die pasga gekom. En dan het ons nou die vorige keer ook in die kerkgeskiedenis ek een soort van een ingrype gemaakt hier bykie net oor godsdienst in die wereld te praat wat baie gevaarlik is. Christendom op baie maniere skade reeds aangedoen het. Hou nog is die moslim geloof baie prominent, ook hier in ons dorp en in ons land. Kan nie anders as om van die moslims baie degelijk kennis te neem nie, ook nie maak asof hulle nie bestaan nie. Prof. Dassenwil, boekie van hom, dis nou die ouwe uitgawe wat ek hier in die hand het, praat van die monster uit die woestijn, as hy verwys na die islam. Hy dan een kort samenvatting gee van die islamse leer, islam, die moslims, hy verwys na hulle as die Mohammedane, die ding van Mohammed, dan sien hulle Mohammed as die groot profeet, of selfs baie groter as Christus. Hulle sê daar is nie 'n drie-enige God nie, daar is slegs een God en sy naam is Allah. Christus word wel as 'n profeet erken, maar hy is geen God nie, en ook nie as middelaar vir hulle dien nie. Oor ons sal by vandagse les, as ons praat oor die persone van Christus by 13, baie meer hier rondom moet eeglik kennis neem, praat van Christus is een persoon, maar hy toch twee nature. En dan sien die mens ook dat die islam is een samenvoeging, of is, wil anders sê, een samenplansing van joodse, christelike en heidense idees. Dit waar die woord van God, die Bybel ken,
moslims ook, islam het hulle ook een boek, die boek noem die Koran. Koran is die islamse boek waarin een godsdienst opgeskryf is. Ja, dit is natuurlijk ook so dat het is uit en uit een godsdienst van werke. Je kan alleen gered word as jy jou kant bring. As die vijf pilare wat ons islam in praktijk moet raak sien. Koran moet jy voortdurend deeltes kan opsê, dit is een soort van geloofsbelijdenis. Vijfmaal per dag gebid word in die richting van Mekka. Ja, en jy sal ook sien die besighede hier in ons dorp wat islam mense behoort. Baie getrou, hulle tussen 1 en 2 vrydae is hulle gewoonlik toe. Hulle nou bid hulle. Ja, so getrou is hulle, wettiese geloof, dat hulle getrouheid nie kan miskyk nie. Derde pilaar is almoese moet vir die armes gegee word. Vierde gedeelde excuse julle gereelde vastye moet onderhou word. En dan moet hy elke mens ook probeer om tenminste dan een keer in sy lewe by Mekka uit te kom. Ander voorskrifte ook. Mag nie sterk drank drink nie, varkvleis mag jy nie eet nie. Al vier vrouens het. Die paradys is vir hulle net 'n plek van genieting, vleeslike genieting. Ja, mens hoor baie keer op die nuus van hierdie organisasie in Suid-Afrika, Gift of the Givers, waar hulle baie keer ingryp waar mense regtig in nood toe Natal die vloede gehad het, of dinge verlede jaar Julie maand die Natal so geplunder is. Gift of the Givers tree baie keer op die voorgrond, hulle leiers en het onlangs in die tydskrif artikel oor hom. Sien, hy het ook bijvoorbeeld vier vrouens, met antwoord, het is nou redelijk recent, hoe wat een mens, sekere manier, baie respect voor het, maar, ethisch, baie sterk, by die, islam geskaar. Aan julle boeke, die vraag was, waar is al die christene van Noord-Afrika, sef ons, leid, werkelijk die moslims het hulle, uitgedryf, die islam keer nou in Afrika, terwyl daar vroeger baie sterk christelike gemeenskappe in Noord-Afrika was. Ons dink aan teoloë soos Athanasius en Origenes en Tertullianus en Cyprianus, Martinus, ja, die konsilies van Hippo en Carthago, dis waar die kanon finaal vastgestel is, dit is ook sinodes wat in Noord-Afrika plaasgevind het. Noord-Afrika was vroeger een bastion vir die Christendom. Islam het christelike geloof as die ware daar verdryf. Is nie meer prominent in. Ja, tussen die moslims en die christene was daar ook al baie keer oorloë. Hou nog, men kyk na wat gebeur het, die 9/11 gebeure, twee torings in Amerika, vliegtuie so invlieg het, vasgevlieg, skrikkelike 9/11 gebeure, ook maar is te doen met die stryd tussen die moslims, daai radikale type moslims, daai geleedere. Nou het ons ook voor die vorige keer gesê, nie alle moslims is so radikaal soos wat daai gebeure val nie. Maar die vraag hier, vannacht daarna verwijs, eerste thema wat die mens hier moest raak sien, hoe die groei van die moslims kerk beïnvloed het, praat die mens specifiek oor hulle godsleer, dat hulle nie die drie eenheid erken nie, en natuurlijk ook nie die twee nature van Christus nie, Christus is vir hulle maar net gewoon een goeie mens, belangrike mens, maar hy God nie. Die mens geweet het, waar kom die moslims vandaan en wat glo hulle? Tweede groot thema wat ons hier opdeel, wat invloed die islam op die groei van die kerk gehad het en vandag nog steeds het.
Die eerste vraag is hier, en ek het gekyk na julle twee wat ek nou die antwoorde reeds het, kan ons seker wees dat Jesus Christus die enigste verlosser en Here is? Kan ek daarvan seker wees? En dan moet ek ook my redes gee. Natuurlijk moet ons daarvan seker wees. Dis die enigste ware verlosser wat daar kan wees. Christus wat self sê, ek is die weg en die waarheid, die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Daar kan nie iets anders wees, redding alleen deur Christus nie. Wat Wessel ook geskryf het, dat die drie enige God ware God is, en Jesus Christus die Seun van God is die enigste middelaar. Tweede vraag hier, sy mense beweer dat die Christen en die Moslems eintlik in dieselfde God glo. Wat sê jy? En ons, dis beslis nie dieselfde God nie, dieselfde godsdienst nie. Waar Christus nie as God erken word nie, kan dit nie dieselfde wees nie. Hulle geval is Mohammed, hulle middelaar, sogenaamde verlosser. Ons glo nie in Mohammed nie, ons glo alleen aan Christus. Hy waardeer sy gees, hart het bevestig, die enigste as er is. Hy het ook gesê, nie die moslims glo dat Jesus bestaan, maar glo nie dat hy die Seun van God is nie, sondes sterf het nie. As dele van die Koran en die Bybel dan ooreenkom, die mens, daar is regtig, en is net al gesê, het Prof. Dasselwil se boeke, dit is een mengsel van Joodse godsdienst en Christelike godsdienst en dan nou die heidense godsdienst, en daarom sal daar dele uit die Joodse geloof, wat ons maar uit die Oud Testament baie sterk staan, sal daar dele wees wat in die Bybel ooreenstem. Mens kan dit eintlik al seker ver terugvoer, dat een mens die kind van die moslims werkelijk sien selfs dit, so hulle dit self ook partij verklaar, waar Abraham aanvankelijk saam met Sarah die kind kon hê nie, en Hagar het toe swanger geword, en sy het Ismael in die wereld gebring. Hy Ismael, seker is in die begin van die of, wat jou nie by Christus uit. Waarom die moslims al baie respect hê vir Abraham, om ook as die vader van hulle geloof, volg hulle die Hagar en Ismael lyn, nie Christus uitbring nie. Hoe behoort ons as Christene teenoor moslims of ander mense wat nie Christene is te tree? Ja, die kruistogte, ek loop nou die volgende vraag vooruit, was een wrede manier om weer om die gebiede waar die islam self as ware gevestig het en Christene oorgeneem het om daar die gebiede terug te wen, veral dan nou optogte na Jerusalem om daar waar die tempel gestaan het en heilige plekke in die Ou Testament Godse volk, het die Christene gedink hulle moet daai plekke met die swaard terugwen. Kruistocht is 'n tragiese stuk geskiedenis van Christendom. Moet dit beslis nie goed praat nie. Wessel het ook al dit mooi geskryf. Dis ook mense en ons moet hulle geloof respekteer. Ja, ek wil eintlik maar die mense respekteer. Wessel, ek dink nie hulle geloof so seer moet ons respekteer nie. Ek hou dit as 'n valse geloof. Vir wat jy sê, ons Christene moet al met respect behandel, ons leer. Rondom die kruistogte, dink jy dat dit 'n goeie idee was, hoekom sê jy so nie, want dit het geld en wreedheid gepaard gegaan, hoe Christus ons geleer het, wie se mee moet, wil nie. Jy God bo alles lief hê en jou naaste soos jouself. Daai sin kan ons nie reg in eie hande neem nie. God sal eendag met die afreken die oordeel. Ja, ek dink die laaste deel van die werk wat ek vir julle gegee het, al verhouding die in die 21ste eeu, die verhouding tussen die moslems en die christene vandag. Interessante statistiek daar. In Afrika maak die moslems minder as 5% van die bevolking uit.
of het nou nog steeds so is nie, maar ek glo nie hulle is baie meer nie. Een goeie verhouding tussen Christen en Moslems. Wereldwijd is daar bijna 2 biljoen mense, met 1/5 van die mensdom is vandag Moslems, en daar is baie plekke waar die verhoudinge uiters gespanne is en konflik gereeld voorkom. Mens moet iemand onderskei tussen Moslemse verhouding met Christene, verhouding met Westerlinge, noodwendig maar allemaal Christene is nie. Al in West- en Oost-Afrika, waar daar dageliks konflik tussen Moslems en Christene is, Christene nog op baie maniere vir hulle geloof vervolg en onderdruk word, dit juist deur die Moslems. Skrikkelike leiding van hierdie mense, echter nie altyd die Koran. Ja, daar is baie geloofsvervolging waarmee dat die Moslems deurloop. Ja, ek het die laatste skakel ook vir julle gegee na die handboek van professor Dassenwil, Kerkgeskiedenis in 30 lesse. Julle nog weer meer daar rondom wil nalees, julle baie welkom. Ek dink hy die saak ook baie mooi saamgevat, ook die 5 pilare wat jy al reeds na verwys het, die gebed en die gee van almoese en die vas vir die hele maand Ramadan, denk ek noem die maand, Ramadan, pelgrimstog na Mekka, opsê van die Koran is later bygevoeg. Ja, die groot verskil tussen hulle en die ware geloof, dat ons Christus as ons verlosser erken, ons kan nie uit ons eie gered word nie. Die en op grond van die verdienste van Christus gered word, Moslems mis daar die hele punt, te sê dat, is eindelijk deur jou gehoorsaamheid en deur jou goeie werke, jy word. Dit wat ons werke vir die vorige keer aan betref, kom by hierdie week te werk, die rechte bladsy kom, praat nou oor Christus. Hoe baie duidelik die onderskeid tussen hom en Mohammed wou duidelik maak, het is baie belangrik dat die mens weet wie Christus is. Het kan nie anders as om by die persoon van Christus te wil begin nie. Het is toch waar dit vir ons by moet lê. Wie is hier die middelaar, wat terselfde tyd ware God en ware regverdige mens is? Eerste vraag by hoofstuk 13, ek sien uit nou die term afgesny die boonste deel, vraag en antwoord 18 en 19, denk ek, van die katechismus, hier in Nederlands geloofsbelijdenis artikel 19 ook aangeheg, julle ook kan kyk, Nederlands geloofsbelijdenis word daar ook op een besondere manier, Christus verwys en wat hy alles vir ons doen, en hoe ons om in persoon ook ken. Ja, nou so van ken gepraat, dit is die eerste vraag. Wat is die enigste manier waarop ons Christus kan leer ken? Kan hom alleen ken vanuit die Here. Alleen vanuit die Heilige Skrif. Dan die mooie aansluiting by vorige keer se les rondom die verbond of die Ou Testament en die Nuwe Testament. Die Ou Testament kry mens al sulke duidelike padborde, kan ek het seker ook noem, of aanwysings na Christus toe. Die moederbelofte, Genesis 3 vers 15, Jesaja 9 wat profeteer van die geboorte van een kind, Jesaja 53 die lydende knegt, is so asof dit sommer Christus spesifiek aan die kruis vir ons voorstel, Jesaja 61, Psalm 110, ja, alles gedeeltes in die Ou Testament, wat Christus op een besondere manier vir ons duidelik maak. Ja, die een vraagie wat ek ook hier tussen ingevoeg het, ek dink een mens kan op meer maniere na die vraagie uitbrei, persoon in die Ou Testament, Samson, hoe was hy een type van Christus? Moses, hoe was hy een type van Christus? Salomo, Josef wat sy broers ingetree het, Christus het vir ons ingetree, Moses wat die volk uit die sondehuis moes uit die slawehuis moes uitlei, Christus wat ons as te ware uit ons slavernij van sonde moes uitlei, hy op sig is Moses 'n type van Christus.
Josef een type van Christus en Samson, ek sien die vraag hier in die handboek is, hoe was Samson type van Christus? Ek dink die enigste ooreenkomst tussen hoe een mens by Samson iets van Christus kan raak sien is, dat hy ook vir sy volk ingetree het, hoe hy sy lewe gegee het, die einde dat hy gebouw laat ineenstort het, dat daar van die Filistyne verlos kan word, op die manier, een baie mooi manier nie, maar toch op een manier, sien een mens by Samson ook hoe hy type van Christus kon wees. Hoekom word Christus die seun van David genoem? Dit is een baie belangrike vraag, dat hy is uit die geslag van David gebore. Belofte wat Jakob vir sy seun Juda gegee het, Juda, uit jou sal die lewe kom, as een mens nou Genesis 49 ook lees. Juda, geslagslyn waaruit David gekom het, en David is weer die geslagslyn waaruit Christus gebore is. Dis hoekom ons Christus die seun van David ook noem. Watter manier het die offers en die seremonies in die Ou Testament die koms van Christus vanuit die Ou Testament afgebeeld? Ja, ek sê, daar is baie offers, en as mens nou die boek Leviticus lees, dan lees jy van baie verskillende offers, brandoffers en watter type offers ook al, en die seremonies wat die mens ook in die Ou Testament lees, en die feeste, alles hierdie het heengewys na Christus, en die koms van Christus is in die vooruitsig gestel, die Ou Testament stel as te ware die dinge vir ons in die vooruitsig, koperslang in die woestijn, ook een grypende gedeelte waar volk hier slange aangeval was en klomp gesterf het en Moses de koperslang op 'n paal daar gesit, volk na daar die slang gekyk het, dan is hulle sterf nie. Ek kan baie duidelik daarin die verkondiging van Christus sien, dit wat hy in die kruis vir ons gedoen het, Moses wat die slang aan die paal, die koperslang aan die paal, hoe dit redding bewerk het. Anna, ek is die brood van die lewe, sê Christus later, waar God sy volk in die woestijn versorg het, deur vir hulle manna te gee, verwys Christus na homself as die, was mos ook maar een type van, ja, ons het vraag 4 nou gedoen, wie was die engel van die Here wat dikwels in die Ou Testament aan Godse dienaars verskyn het? Ek dink die antwoord moet vir julle voor die hand liggend wees, dis ons Here Jesus Christus. Jan, Abraham, waar daar die engel in hom verskyn het, sê Sarai sal swanger word op 'n baie hoë leeftyd, daar die engel wat verskyn het, wat is Christus, die een wat Jakob die hele nag mee geworstel het in die Jabok rivier, daai man van God, wat ek dink ook maar 'n engel sou wees in die gedaante van 'n mens, daar die mens, glo ek was Jesus Christus, die twee plekke in die Ou Testament, Jakob en by, oor Jakob nog by Abraham. Ja, mens kan nog meer voorbeelde daar by Sodom en Gomorra ook. Daar is ook nog voorbeelde. Wat verstaan jy daaronder dat Christus se koms die volheid van die tyd gekom het? Baie mooi uitdrukking, hierdie uitdrukking, tyd het vol geword. Dis hoe mense daarna moet begin kyk. Tyd was reg vir Christus se koms. Was nou dit. Die Ou Testament is as te ware nou vul. Daarom verstaan ons onder die volheid van die tyd werklike bedoeling dat God Israel afgesonder het, dat Christus uit daardie volk gebore sou word, alles nou 'n werklikheid geword. Die verweseliking is ook na die handboek kyk Galasiërs 4 vers 4. Maar die wêreld was in 'n sekere sin polities voorberei. Die paaie was goed, daar was een wêreldtaal. Mense kon mekaar baie makliker verstaan. Die heidense godsdienste was uitgedien. Mense het werklik nie meer enigszins die sin kon sien van dit al die afgode wat hulle gehad het nie. Hulle was op die wyse afhanklik vir die evangelie. Met ander woorde, wat verstaan ons daaronder dat Christus se koms in die volheid van die tyd gebeur het?
Mooi dit wat ons hier dan moet raak sien. Hoekom was het noodzakelijk dat Christus als mens naar hierdie wereld gestuur moest worden? Kon hy nie maar sommer vanuit die hemel het vir ons ingetree het nie? Dan daaroor dat een mens gesondig het. En as een mens gesondig het, moet een mens toch vir die sonde betaal. En daar was geen mens wat werkelijk aan die gerechtigheid van God kon voldoen nie. Daarom moes hy as mens, as vleesgeworde woord, ook dit kan noem, een vleesgeworde woord, in hierdie wereld kom het. Wat verstaan ons daaronder, dat Christus as middelaar in hierdie wereld gekom het? Ek dink, het is baie belangrijk dat julle hierdie begrip middelaar mooi staan en dat julle eie maak. Hy is die middelaar van die nuwe verbond, van die nuwe testament. Tweede Adam het ons nou reeds al vroeger vandag na verwys. Hy is hoof van die nuwe mensheid. 1 Timoteus 2 vers 5, dis ook die skrifgedeelte wat baie mooi na sy middelaarskap verwys het. Dis sy middelaarskap wat daar besonder beklemtoon. Timoteus 2 vers 5, wat daar is een God en een middelaar tussen God en die mense, mens Christus Jesus. Nou die belangrike is, wat is een middelaar? Die een wat tussen God en die mens kom staan. Die woord middel, hy in die middel kom staan. Opgetree as 'n tussenpersoon tussen God en die mens. In hom kan ons deur hom tot God nader en God kom ook deur hom tot ons. Daar het twee kante, iets weer van die verbond, twee kante. God nader deur Christus tot ons, maar ons kan ook Heer Christus tot God nader. Belangrik dat die mens daar die klag, daar die saak so raak sien en dat Christus as de ware al ons klagtes na God toe bring. Ja, die twee nature wat ons in die persoon van Christus moet onderskei, baie belangrik dat ons goddelike natuur hier moet raak sien en die menslike natuur. Volgende vraag, wat gedeeltes uit die skrif kan ons duidelik aantoon dat Christus een ware mens was. 4, 5, ja, 6. 6 gedeeltes wat ons sy menslike natuur baie duidelik aandui. Hy is geboor en is opgegroei, ook honger geword, hy het ook dors geword, ook hartseer geword, daar was ook blydskap, was ook een regverdige mens. Ek dink dis een van die vrae ook, hoekom het belangrijk is dat hy een sondelose mens moet wees, hoekom dit belangrijk is dat hy een waardige mens moet wees. Hier moet die mens baie duidelik ook kan stem toon. Is het belangrijk dat Christus ook waarlik God moet wees? Waarom is dit belangrijk? Ja, het is saaklik dat die middelaar waarachtig God moet wees, geen mens kan die last van die toren van God dra nie. By die krag van sy godheid kon hy God se toren dra. Sien ons ook sy godheid uit verskillende skrifgedeeltes hier. Die vier skrifgedeeltes wat baie duidelik Jesus Christus se godheid ook vir ons baie duidelik wys. In die laaste vraag by die geloofsleer, watter belangrike besluit het daar op die synode van Chalcedon of die konsilie van Chalcedon in 451 na Christus, watter belangrike besluit is daar geneem, want baie vroeg het daar baie dwalinge ontstaan rondom hierdie twee nature van Christus. Hierdie synode het baie mooi dit eintlik in een sin saamgevat. Christus se goddelike natuur en sy menslike natuur, mag die twee nie vermeng nie, mag dit nie wil verander nie, ons mag dit nie wil deel nie, mag dit nie wil skei nie. Twee natuur is onvermengd, onveranderd, ongedeeld en onderskei een persoon van die middelaar. Is die werk rondom die geloofsleer kom by die kerkgeskiedenis. Ons begin nou met die waar ons gereformeerdes eintlik, kan ek maar sê, vandaan kom. Van uit die reformatie of die hervorming. Hierdie 13 as te ware met waar dit vir ons begin met Martin Luther en die dwalinge van die Roomse kerk het ons nou vroeger baie keer al na verwys.
Hier is nou daar die Dominikaanse priester Johan Tetzel, baie dwalinge, die ding dat godsdienst eintlik 'n geldmaak story geword het, hoe hulle, ja, kathedraal wou bou, in Petruskerk in Rome, die bydraes voltooi kon word, daar die verskriklike dwalinge wat rondom die aflaat dan nou staan het. Ja, so sien julle die hele saak wat by Martin Luther baie duidelik Romeine 1 vers 17 na vore gekom het. Verdige sal nie lewe uit geld wat hy betaal of allerhande goeie werke wat hy doen of prestasies wat hy lewer nie. Verdige kan alleen net in Christus geregverdig word. Hy is ons lewe. Daarom sal die regverdige alleen uit die geloof kan lewe. Ook noem ons vir julle hierdie e-formaat stuur, sal julle ook sien, julle stukkie geskiedenis daarachter uitgebrei die boek wat die kategete ook moet gebruik by die gedeelte te aangestuur. Is 13, een bietjie van een blokkiesraai sal ook sien ek daarna kyk, Wittenberg, waar Luther en ja, een van die mense wat baie naby Luther beweeg het, met die naam van Melanchthon, ek sien as een boek rondom hom ook uit, ja, sondere werk wat Luther en Melanchthon vir die hervorming dan gedoen het, daar die geweldige groot dwalinge van die Roomse kerk teen te gaan en duidelik te maak. Ja, ook die blokkiesraaisel, dat ek net kyk, dat ek is, ek verstaan die blokkiesraaisel ook reg. Briewe wat verkoop word is aflaatbriewe, dan word dit eerste af is aflaatbriewe. Wat lesing, prof gee lesing oor Romeine, dit gaan Romeine waar uit hy tot ander insigte gekom het, kerk se naam Plotkerk, daar waar hy die 95 stellinge teen die deur vasgespijker het, dorp se naam waar hy waar die grootste deel van sy lewe klas gegee het, is die plek Wittenberg, gekort net Witten, Franse priester wat die dwalinge was Tetzel, waar gedeeld is op wie sy gesag het, op die pause gesag, goed gedoen, ja, dan nou, Luther self, 8, vergewe, alle sondes, is, Martin Luther ook baie duidelik ook bekend maak, of duidelik maak, een die ons geloof in Christus verdig word. Verdigheid geloof al een opskrif hier by ons les. Ja, so het ek nou vir julle die blokkies raaisel. Hier is nou die verskillende, dit is nou uit die handboek uit waar julle bietjie beter kan raak sien die dinge waar ons hier praat en serieus. Kyk, hoe Luther voor die staat uitgedaag is, voor die keizer uitgedaag is, einde het, de Luther eindelijk maar sê, ek staan by wat ek staan. Staan ek, ek kan nie anders nie. Wat hy in die Romeinse kerk. Ja, voorreg dat ons die gedeelte rondom vorming dan nou ook kan begin, contrast met Islam. Baie dankie julle, en sterkte ook vir die voorbereiding van hierdie les. Ek sal nou nog kyk rondom die datums, ek moet hier aan die einde van die maand Pretoria toe gaan, wees dat ek al les so baie langer tyd gee voor ons nou weer verder gaan. Datums met. Baie sterkte julle.